Geliefdes, ons tema is bitter word soet. Eksodus 15 vers 22 en 27. Toe hulle by Mara aankom, kon hulle die water nie drink nie, omdat dit bitter was. Daarom het hulle die plek Mara genoem. Daarna het hulle by Elim aangekom met sy 12 fonteine en 70 palmbome en daar by die water kamp opgeslaan. Die volk Israel het pas een van die grootste wonderwerke in die geskiedenis beleef. Die Rietsee het oopgegaan. Farao se leer is vernietig. Hulle het gesing, gedans en God geprys. Maar toe hulle 3 dae later in die woestyn by Mara kom, word hulle loflied 'n klaaglied weens die bitter water. Onder die skare is 'n woelige, bitter ontevredenheid. 'n Situasie wat ons ook soms beleef. En wat doen Moses? Hy praat met die Here. Hy roep na die Here. En 'n wonderwerk volg. En die bitter water word soet. Wanneer dinge in ons lewe verkeerd loop, het ons twee keuses. Ons kan kla en onredelik moeilik raak. Of ons kan rustig word en in gebed die aangesig van die Here soek. God wil nou 'n wonderwerk bring. Hy gee uitkoms, hy verhelder jou gemoed en maak die storm in jou hart stil. Swaar rugbreek daar mag ons nie bitter maak nie. Want as 'n diep aanhoudende woede wrok 'n mens se hart en lewe oorheers, beroof dit jou van innerlike vrede. Daar kom so baie dinge in die lewe wat ons vreugde steel, wat ons nie meer wil laat aangaan nie, wat ons mank laat loop, wat ons swaar laat kry. Maar die kruis van Jesus en sy opstandingskrag maak die bitter in ons lewe stroop soet. Dit bring 'n vreugde wat alle verstand te bowe gaan. By Elim word bitter water soet, fonteinwater. Woestynhitte word gebreek. By waterfonteine en palmbome word nou, ten spyte van jou omstandighede, kalm en rustig aan die voete van die Here. Leef met oorgawe vandag jou geloof uit. Hy wil jou help. Hy begeer dat jy na hom sal roep, want hy hoor jou. Gee jou alles oor aan die Here jou God. Beleef nou op hierdie oomblik dat jou bitter, jou swaar, jou innerlike pyn soet word. Want hy, die Here, doen dit. In die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Hy wil jou op 'n nuwe oorwinningspad plaas. Jou bitter word soet. Laat ons saam bid. Wonderlike Here, dankie dat U ons elkeen ken. U weet van ons swaar, van ons bitter. U weet van dit wat niemand anders van weet nie. Want ons kan dit so maklik verbloem en wegsteek. Maar U sien dit raak. U plaas U vinger daarop en U wil vandag ons by vrede bring. U wil die bitter soet maak. Maar ons weet, dis 'n pad wat ons moet loop. Ons weet, dis baie keer nie een oomblik ervaring nie. Ons weet, dis 'n groeiproses. U kan dit onmiddellik doen. Of U doen dit oor 'n tyd, omdat U ons skaaf en mooi maak en reinig vir die hemelstad. Hou ons styf vas en dankie dat niemand ons uit die hand van die Here kan ruk, want hulle moet eers by die vingers van God verbykom wat ons styf vashou. Ons bid dit in Jesus se naam, ons Here. Amen. Mag die Here jou wonderlik seën. Mag hy jou bitter soet maak. Amen.